Vandaag gaan ons kyk na 'n baie mooi story in die Bybel in die Ou Testament en ons gaan deurtrek natuurlik na die Nuwe Testament toe en is 'n baie amazing story, maar ek wil eers twee konsepte kom verduidelik vanaand voor ons soheen te beweeg. Die een is 'n weduwee en ons allemaal weet wat 'n weduwee is, as jy jou man verloor het en jy of hy is oorlede en jy is alleen en jy het nie meer 'n man nie, so jy moet vir jouself sorg en word jy geklassifiseer as 'n weduwee, maar in daai tyd was daar 'n In die Ou Testament was daar 'n type van 'n ooreenkoms wat die families gehad het, want jou naam was baie belangrik daai tyd, soos ek neem aan, want ek verstaan nie altyd hierdie ooreenkomste nie, maar die Engels, die Afrikaans is 'n bloedverbante verlosser of losser, in die stuk praat hy van 'n losser. En in die Engels is dit 'n kingsman redeemer. En dis ons tema vanaand vir die preek en is so mooi waaroor dit praat. Nou gaan dit nou al spoil nie, maar 'n kingsman redeemer het gekom. Hy het gekom as jy as 'n vrou, as jou man oorlede is, en jy het nie kinders gehad nie, en jy het niks kinders gebaar nie, en jy het niks kinders oor nie, dan het hy gekom, en dit is die broer van jou man gewees, dan het hy gekom en hy het jou oorgevat, en hy het met jou getrou dan, en hy het jou lande gekoop, en hy het dan die naam verder laat groei. Dis 'n baie interessante konsep. Ek denk jy al dat ek verstaan die deel te mal nie, maar dit is so het gewerk in daai tyd, en ons het ook 'n kingsman redeemer in ons lewe, en ek denk dis juist hoekom hierdie stories in die Ou Testament is, dat ons het kan terugtrek na die Nuwe Testament toe, en laat net alles sin maak. So, vandag se story gaan oor Naomi en Rut, so ons is in Rut, en ek gaan meer die story vertel, as wat ek het gaan lees. Die story begin waar Naomi, in die boek van Rut verduidelik hulle Naomi se lewe en haar kinders. So Naomi het kinders gehad, sy het 2 seuns gehad, en wat gebeur het, daar was baie oorlog in die ou dae, en ek dink almal was amper in die veld gewees, besig om te beklei. En Naomi se man het dood gegaan, en hy het gesterwe, maar sy het 2 seuns gehad, en toe hy sterwe, toe het hierdie 2 seuns ook 2 vrouens gekry, en die 2 vrouens se naam was Rut en Opra. So dit, ons gaan nie baie oor Opra praat nie, want sy het besluit, sy gaan nie vir Naomi volg nie, sy het besluit, sy gaan teruggaan na haar plek toe, en natuurlik, Naomi se man se naam is wat Elimelech, ek probeer altyd die name reg sê, maar, so sy het haar man verloor, en toe het sy 2 seuns, toe is hulle getroud vir 10 jaar, hulle het ook die kinders gekry nie, en toe gaan hulle ook dood, so Naomi het letterlik alles verloor. Sy het al, ek meen, as ek een dag my seuns moet afstaan aan die dood, ek dink, dit is die ergste ding wat jy ooit kan beleef. En Naomi het hierdie beleef haar eie seuns, en toe besluit sy gaan terugtrek van waarof sy gekom het. Sy gaan teruggaan, want haar man is nou oorlede, haar seuns is oorlede, so wat het sy nog oor hierso? Sy het toe teruggegaan na huis toe, en soos sy teruggaan op die pad, nooi sy skoondogter saam, is nogal baie committed skoondogters, ek het nogal, toe ek het lees, denk ek, ja, is vandag, ek denk as jy die opportunity het om nie saam met skoonma te gaan nie, nie ek nie, maar van alles wat ek al gehoor het, nie ek nie, ek myself sê, ek moet dit sê voor ek die joke maak, maar, ek denk baie keer, ek is nog eers getrouwd nie, ek het nog graag gedoleef nie, maar ek hoor al baie van skoonma's en, baie mense het awesome skoonma's soos ek, een dag, gaan ek een awesome een, he, maar, die, en hierdie, toe hy besluit, hulle gaan saam gaan en Naomi sê vir hulle, julle hoef nie saam te kom nie, want ek kan nie nog kinders baar nie, en as ek een kind nou baar, gaan julle wag om met hom te trou, hoekom wil julle saam kom, en hulle altoe ween, Opra ook geween, en Rut ween, en hulle huil, hulle sê, hulle wil nie verlaat nie, en hulle gaan aan, en sy stop ween, sê weer vir hulle, en Opra besluit toe, na hulle weer geween het, sy besluit toe, sy gaan maar teruggaan, en sy het nou 2 keer gevra, so sy het nou besluit, sy gaan omdraai en teruggekeer dan, maar Rut, en dit is my so mooi haar commitment teenoor Naomi, ek meen, dit is haar skoonma, en sy commit so teenoor haar, en wat vir ons lees, net hier so in vers 15, in Rut 1, vers 15, en nou had sy weer vir gesê, draai om en gaan huis toe, en toe het Opra omgedraai en huis toe gegaan, so die ander skoondogter, en hier so sê Naomi nou vir Rut, sy sê, daarop sê sy, kyk, jou skoonsister het omgedraai na haar volk en na haar gode toe, draai om agter jou skoonsister aan. Maar Rut sê, moenie by my aandring, dat ek u moet verlaat om agter u om te draai nie. Want waar u gaan, sal ek gaan. Waar u vertoef, sal ek vertoef.
U volk is my volk en U God is my God. Dit is nogal mooi en Naomi was op een plek waar sy, as sy verder lees in Rut 1, sy sê die Here se hand is van haar verwyder. Maar sy het natuurlijk al baie goed in haar leven gehad en toe sy in haar volk instap, sê hulle, hulle moet haar nie meer Naomi noem nie, want hulle verwelkom haar toe, welkom terug Naomi, en sy sê, moet my nie Naomi noem nie, noem my eerder Mara, want die Here het sy hand van haar weggevat. Want sy het deur 'n baie moeilike tyd gegaan, sy het haar man verloor en haar twee seuns, en dit was baie moeilik. En in hierdie story gebeurde dat hulle nou terug is by die volk en Rut het saam gegaan, en hulle het natuurlijk eet, hulle is nou een nieuwe volk, en sy sê, gaan kyk waar jy kan gars optel. Ek het die hele tijd gras gesê, toe help die menei my recht, dis gars, gaan gars optel. En hulle het seker maar geëet, en van dit af geleef, en verkoop, en allerhande goed, handel gedryf, en sy gaan toe na die veld toe, en sy begin gars optel, en sy soek een plek, en ons stuk land wat daar aanvaar, en ons sê, net allemaal op van wat oorblij, ons sal die rest, die werkers sal die rest optel, die dienstmeisie sal die rest optel, en kan jy maar net dit optel wat ons mis, en sy gaan aan, en op 'n tyd, kom daar een ou af van die stad af, toe sy net toevallig op die land is, kom hierdie persoon afgestap, en sy naam is Boas, Boas in Engels Boas, denk ek sy het recht Boas, en hy kom toe af, en hy sien, wie is hierdie vrou in my veld, ek meen, ons weet hoe ons reageer, as een rande persoon op jou perceel is, en hy sê, okay, wie is hierdie vrou, en hy reageer mooi, hy is daarom een vrou gewees, en hy was ook single, so hy het nie baie omgegee nie, en hy gaan toe, en hy vra oor haar, en hulle ontmoet mekaar, en sy sê vir hom, nee, sy is hier som Naomi, en hy sê, oh nee, maar hy het gehoor, hoe, so hulle het seker maar gepraat in die land, en sy vertel hom, nee, maar hy sê toe vir hom, nee, maar hy het gehoor, hoe committed sy was teenoor Naomi, en net as gevolg van dit, kan sy maar bly, en sy kan in hierdie land maar pluk, en goed, en haar rikkie sê vir sy dienstmeisie, sê, hoor die, haal as prus goed uit julle sakke uit, en sê dit vir haar neer, dat sy dit ook kan optel, en Naomi gaan huis toe, ach nie Naomi, nie Rut, gaan toe huis toe die aan, en sy kom by ma en haar skoonma, en haar oomie sê van, waar het jy al hierdie gars gekry? Hierdie ou mag hy geseend wees, wat jy so geblees het. En sy vertel hom toe, en ek wil die story een bietjie korter maak, sy vertel hom, en hy sê, ja nee, Boas het my ontmoet, en sy sê, Boas, dit is een van ons lossers, dit is een van ons kingsmen, redeemers, en sy is baie excited, en sy sê daar weer terug die aand om, dit is die story waar sy by sy voete moes gaan lee, en hy sê toe nie, daar is die ou nog voor my in die lijn. So sy gaan toe na hom toe om te sê, hoor, jy is ons kinsman, en jy moet nou ons oorvat, en hy sê, maar daar is nog iemand voor my, en die Bybel noem nie sy naam nie, en is eindelijk pas het mooi in, maar die Bybel noem nie sy naam, en hy gaan, Boas gaan toe na die ou toe, en hy sê, hoor, hiersel is, hierdie vrou, sy het om uit gekom, hulle het als verloor, sy het nie een man nie, sy het nie kinders nie, en skoonma ook nie, en hy sê ook nie, hy sal hulle lande koop, en hy sê, maar jy moet met haar trou ook. En hy sê, nee, dit gaan sy repetitie wiekie omver gooi, trou jy eerder met haar, Boas. En sy sê, okay, ach, hy sê toe ook nie, is reg, want natuurlijk, hy het nou die meisie in sy veld gekry, en hy het sy hart gebid vir een vrou van Here af, en hy kry toe een vrou in sy veld, so, jong ouens, julle kan nog bid vir dit werk. En hulle gaan toe, en die hele ding speel toe af, dat Boas toe met Naomi trou, nie Naomi nie, met Rut trou, en sy baar toe een kind op het, en daar so gaan die familienaam weer aan, hulle het weer kinders, en Naomi is baie gelukkig, en hy het hulle half kom redeem, hy het hulle kom verlos van die put waar hulle was, en as jy kyk na Naomi, sy was absoluut, sy het alles verloor, sy het niks oorgehad nie, dus kom sy besluit het om terug te gaan, en dis waar ons onself baie keer vind in die leven, wat ons alles verloor, en ons het niks meer oor nie, maar dan moet ons besluit waar toe gaan ons gaan, waar wie toe gaan ons hardloop. En ek het een speelbeeld probeer maak en dit nie gewerk nie, maar toe gooi ek om ver, toe krijg ek het finally reg, want die eerste een het bietjie gefail, maar Boas het gekom en hy het alles kom herstel in Naomi se lewe en in Rut se lewe wat hulle verloor het. Hy het hulle lande gekoop, ek neem aan hulle moes die lande weggee of betaal het, en toe het hy gekom en het gekoop so dat hulle sin kan bly, en hy het hulle oorgevat en vir hulle gesorg, en hy het hulle man geword, basically, Naomi, Rutse man, en hy het vir hulle gesorg, so dit was mooi, hy het alles oorgeneem, al die verantwoordelikheid, heeltemal oorgeneem, en hy het dit kom herstel, en as mens kyk in haar leven, die vijand het gekom te steel, en deur dit wat hy probeer regkry, dat man is oorlede, haar seuns is oorlede, en dit maak nie sin nie, hoe is haar seuns vir haar oorlede, het hy probeer steel, en Boas het gekom en hy het dit kom herstel. Hy het gesê nie, maar ek is nou in lijn, hy wil nie met jou nou trou nie, maar ek is in lijn, ek sal hierdie kom herstel. En, is so'n mooie story,
om hierdie Kinsman Redeemer te verstaan. Wie hoor vanavond vir die eerste keer die term Kinsman Redeemer of losser? Ek het dit ook nou die dag die eerste keer gelees toe ek besig is. Ek het eintlik vanavond gaan jou stuk van die tienerse woord ook weer, dis kom al taaier daal he, maar hier is so mooi ook, want dit kleer die hele prentjie van hoe Christus die wet kom wegneem het, en hy is die nieuwe wet, hy is die nieuwe verbond, hy die nieuwe verbond kom maak, onder genade, en dis want ons nou gaan gaan, en ek wil hê, jy moet jouself sien vandag, hier soos Naomi en Rut, nie as een specifiek nie, sien jouself as al twee, want waar jy al in jou leven was, toe jy Christus ontmoet het, en wat jy alles probeer het, en ons is Naomi en Rut, die ou oorlede man, gaan ons vandag sien as die ou wet, waaronder ons gelewe het, die ou wet, ons eie wet partykeer, of die ou testamentiese wet, en dan die eerste man, of die eerste kingsman wat gesê het, hy wil eerder nie, nou trou nie, want sy repetitie, is ons vlees, dit is ons eie manier om goed uit te sort, as ons in 'n moeilike situasie is, sodra jy val en struikel, baie keer is my eerste reaksie om te paniek en soos, ok, ek moet nou dit uitsort, en dan werk het nooit, maar wanneer ek gaan stilsit en bid vir die Here, dan werk die goed uit, en dan is dit net bonatuurlik wat dit regkom, so dit is die carnal nature, so hier sit ek, ek nou net verlies in geld, hier gaan ek gaan 'n lening maak, want dit net gou dit gaan my help, verstaan, is daai eerste kinsman verteenwoordig daai self, ek het dit geskryf, selfpoging, wat ons probeer handhaaf in moeilike situasies, en dan die regte kingsman, wat dan Boas was, wat dan besluit het, hy gaan vir Naomi hulle vat, en hy sal hulle heeltemal, want dit natuurlijk gewerk, eerst een het gesê, nee, soos, ek wil nie, hy was carnal, soos, ek wil nie met dat trou nie, dit gaan my repetitie, heeltemal omver gooi, so, ek denk is repetitie nie, maar sy, hy was bang die land is, repetitie, ek het baie gesê, so, maar, Christus is dan, verteenwoordig Boas. So Boas is soos 'n spieelbeeld van Christus in ons lewens. En baie keer is ons op 'n plek wat ons heeltemal verlore is, en ons het alles verloor, en ons lewe nog in die ou wet en het werk net nie. Die ou wet maak ons dood. Ek het myself, toe ek net op bekering kom, het ek gedink, jes, maar nou doen ek alles reg, en soos het jy aangaan, jy moet raak eer aan my vader en moeder, en ek doen hier, en ek gaan nog steeds swaar, en het is nog steeds moeilik, en jy kom net op 'n plek waar jy onder Christusse genade begin, val, en jy val in struikel, soos ek sê, soos ek hier staan, ek het al baie fout in my leven gemaakt, is net genade, maar die Here het my kom haal, en hier is waar die dinge kom, wat jy nie net onder genade altyd is, en jy kan doen wat jy wil nie, want as jy onder genade is wat Christus is, word jy meer soos Christus. Dis nie net 'n kwestie van, dis genade, en nou kan ek doen wat ek wil nie, jy moet meer soos Christus word, want dit is die einddoel, hy sê, volg my, en doen wat ek doen, en word meer soos my. Want ons het dieselfde plek waar ons eendag moet gaan, saam met hom in die koninkryk. En Christus kom trou weer met ons, en hy kom herstel hierdie geestelike stryd wat ons in was, waar ons in die wêreld verlore was, en waar ons als net heeltemal verloor het. En hy kom weer terug, en hy kom herstel dit. So, ek gaan 'n skrifgedeelte lees, wat het mooi saamvat, in Romeine 7, vanaf vers 4. En het gaan daarby uitkom hier so. Amper daar, hy is Handelinge. So in Romeine 7 vers 4 kom verduidelik hy, basically alles wat ek nou verduidelik het, die spieelbeeld van Naomi en Rut, van die man en van die wet en van die Kingsman Redeemer en Jesus wat die prijs kon betaal het. So Romeine 7 vers 4. So my broers, as julle dan ook ten opsigte van die wet dood deur die liggaam van Christus. So is julle ook dan dood deur die liggaam van Christus. Ja, laat ek dit oorbegin, ek het misgelees. So my broers, is julle dan ook ten opsigte van die wet dood deur die liggaam van Christus. Om aan 'n ander te behoort, naamlik aan hom wat uit die dood opgewek is, sodat ons tot eer van God vrugte kan dra. Want toe ons in die vlees was, het die sondige hartstogte wat deur die wet kom in ons lede gewerk om vir die dood vrugte te dra, maar nou is ons ontslaaf van die wet, waardeur, nou dat ons ontslaaf is van die wet, waardeur ons gebonde was, aangesien ons dit afgesterf het, sodat ons dien in die nuwigheid van die gees en in die oudheid
van die, en nie in die oudheid van die letter nie. Het is baie belangrijk om al die woorde raak te lees daar. Maar, hy kon vertel net weer, jy sal hoe, toe Christus kom, het hy die vorige wet oorwin, hy het hom kon vervul, en ons kan nie meer onder die wet leef nie, maar hy het vir ons, hy het Boas geword, so, die wet is oorlede, Elimelech, sy naam, hy is oorlede, maar dat is een nieuwe, dat is een beter man, of vir ons, ons is ons die breid van God, en dat is een nieuwe man wat vir ons wacht, met wie ons een dag gaan trou, en ons gaan een dag by hom gaan sit, en by sy voete gaan sit, en hy gaan vir ons alles gee, en hier wil ek weer die stuk lees, waar sy Satan het gekom om te steel. Hy het gekom om ons te verwoes, om so ver van die hemel af te vat, so wat hy kan. Maar Christus het gekom, en hy dood kom smaak namens ons, zodat ons het nie hoef te smaak, zodat die vrees van dood kan weggaan, zodat ons nie hoef te bang te wees, soos Paulus sê, ek meen, jy kan nie iemand onderkry wat nie bang is om dood te gaan, ek meen, hy die oorhand oor jou, wat ook al hy doen, hy gaan, soos, ek gee nie om jy, as jy my dood maak, ek by die Here, ek sal, as ek, toe ek nog in die wereld was, as iemand my so kwaad gemaakt het, sou ek nie meer so dood gemaakt het nie, want hy, dit help nie, ek irriteer om, ek het baie stiefsisties en boeties, en ons het baie keer gefight. En as die persoon net nie omgee nie, jy is so nooit, want hy gee nie om nie, of sy gee nie om nie, hy wil hulle net irriteer, maar dit is die houding wat Paulus hulle gehad het, want die tijd was baie erger, hulle was doodgemaak en gemartel, maar hulle het nie gewaarde nie, en ek denk het was so frustrerend vir die owerhede wat het aan hulle gedoen het, en ek denk het, hulle laat dink, soos, oorie, wat het die mense wat hulle nie worry oor die dood nie, wat is sekerheid uit hulle, wat ek nie het, want ek is bang vir dit, iemand dit in my doen, gaan ek vlug en weghardloop. So, Christus het vir ons een nieuwe man geword. Hy het met ons kom trou en is ons nieuwe, ek wil nie sê hy is ons nieuwe breid, ons is sy nieuwe breid en ons is nou getrou in hom. En nou vat hy al ons voorsiening oor. Hy kom vat nou alles oor wat ons nodig het. Hy is nou verantwoordelik al voor. Dit is hy psalm, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ek denk als een vers, ek gaan nou nie lees nie, maar het sê, maar vir u naam ontwil, dat hy neerlee by groen weiveld. So hy vir hy verantwoordelikheid op homself, en hy sê, okay, ek vir hy verantwoordelikheid, en ek sal nou vir jou sorg. En dit is waar die wiel gaan inkom. So, dit is nou wat ek sondag aan by die jeugd gedoen het, en ek het die gedeelte gedoen, want hy het lekker kort en krachtig. So, hier is een fietswiel, en dan gaan iemand vraag om het te kom vast, en dan gaan hy vir jou vraag, Emiel. Hy is nou al heel dag hier gewees, en denk ek, hy sal nou die perfecte kandidaat wees. So, hou hom net so mooi vast. So, is dit net een eenvoudige illustratie, waar ek die preek ook gehoor het. So, ek kom lekker hoog, hou hom so voor jou. Ja, as hy, dat hy achter hom staat, sê jy nie sien nie. Ek grap. So, die wiel verteenwoordig nou Godse plan vir ons. So, hierdie buiten rim en tire, is nou die plan wat God vir ons het. So, as jy op jou fiets klim, ek het vir die tieners ook gevra, as hy Jaros moeg raak in die sak. Hy is baie fik. So, as jy op die fiets klim in die reis, hierdie belangrikste ding wat jy nodig het. Jy kan die beste ratte, die beste brieke, as jy niks gaan briek nie, gaan jy nergens gaan nie, jy gaan nie trap nie. As jy wiele het, jy kan begin ry, al het jy niks op jou fiets, behalwe stoel, of jy kan ry, soos een skopfietsie. So, hierdie is die plan wat die Here vir ons het, in ons leven. Ek denk in Engels noem hulle die outer rim, ek sikkel om die Afrikaanse woorde betek vir die gerei, die buiten rim met die tire. En dit is Godse plan, so as jy die wiel vat in die rol, hy gaan mooi rol, hy gaan reguit rol, as jy nou op die fiets is, gaan hy nog beter rol, hy is nie moeilik, hy is perfect, nou soos hy daar is. Hierdie, wat jy hier so sien, dit is nou sy speke, so dit is nodig om hom stabiel te hou, want anders, as daar nie speke is nie, dan gaan die boonste wiel net breek, as hy die eerste hol tref, as daar 3 speke is, gaan hy nie baie sterk, jy sê tenzij het baie dik speke is, maar dit is nou die speke, so hierdie is Godse voorsiening. Die speke is die maniere waarop God voorsien. So dit is die maniere wat hy in jou leven voorsien, so ek het een paar neer geskryf, en as ek denk genoeg vir elke speek, maar ek het 4 hier so, en hy gee ons die ability om te vergewe in ons levens, om mense te vergewe dier die Heilige Gees, ek meen, dit is nie iets wat ons uit ons eie kan doen nie, maak nie sin om iemand te vergewe nie, maar ons kies om hulle te vergewe en te vergeet. Hy kom genees ons, soos hy liedjie gesing het, The God of Miracles. Ek wil iets by die liedjie sê, ek kom die eerste keer hoor, het die ou hom nie gesing nie, maar dit is die ou wie sy liedjie dit is. Maar toe praat die Ben Johnson van Bethel, toe sê die ou wat hom geskryf, die ou wat hom nou vanavond gesing het, hy het die liedjie geskryf na sy kind aan die dood afgestaan het. Hy het die liedjie geskryf aan God, om net nog steeds te declare, hy is die God van wonderwerk, en hy gaan nie op die glorie en die maakie saak wat gebeur in sy leven, dit is baie mooi. En dis een van die spreke, is geneesing. Een van die andere spreking is bevrijding, spreke is bevrijding, en verlossing is nog een wat ek hier so het, en daar is baie goed, financiële voorsiening waar die Here boonatuurlik vir ons voorsien, wanneer hy
net alles doen. En dis waarop hierdie wiel hardloop. Daai spreuke is die maniere. So hierdie is God se plan vir ons lewe, hierdie tyre. Hierdie is die manier hoe hy daai plan uitkom op die verskillende maniere wat hy voorsien. En dan kom ons by die belangrikste gedeelte. Ek wil hê moet hom omdraai. Die briek, die, ons gaan nie by die briek uit. Die hub. En dis, ek het nie 'n Afrikaanse woord gekry nie. Die center van die wiel, die hub waar al die spreuke aan vasmaak. Dit is ons nuwe bruidegom. Dis Christus. En al daai voorsiening spoel net deur Christus. As jou fiets nie, as jou hart nie Christus is nie, gaan jy niks van daai voorsiening in jou lewe sien nie. As jy nie voluit staat maak op Jesus nie, kan God nie jou spreuke, hy kan nie dan vir jou die voorsiening bied wat jy soek in jou lewe van God af nie, want hy is daar vir daai verantwoordelikheid, maar ons moet op 'n plek om ons heeltemal en alles los, heeltemal alles los en aan hom submit en net heeltemal oorgee en dan sal hy ons voorsien. So jy kan maar die tyre neersit. Dankie. Ek hoop jy het nie jou lekker oefening in daar, om het jy reg op te hou. Maar, dit is my so mooi prentjie, hoe die persoon het verduidelik, het is hierdie boekie wat ek gelees het. En, daai, as jy iets anders daar sit, jy kry, ons wat nou baie fietsry sal weet, jy kry goeie helps, wat jy kan enig iets doen, jy kan daai fiets gooi van die berg af, en dit gaan okay wees. En dan kry jy slegte helps, wat in baie goedkope fietse is. En as jy verkeer jy in daai, jy gaan dink, ek kom ook gebruik een voorbeeld, as jy nou jou eie methodes van voorsiening begin, uit selfpoging voorsien, dan gaan jy nie ver rein, jy gaan elke keer op 'n punt kom, en dan gaan jy val. Jy gaan elke keer op 'n punt kom, want jy puncture, of dan breek jou wiel, soms as jy die klipje tref. Maar as jy in God is, gaan jy deur die rotse ry, en as jy in Christus staan, hy sal jou dra, dit gaan lyk of het nie dra nie, maar hy gaan jou bo natuurlik dra. En dis, waarmee ek weer gaan afsluit vanavond, is die bruidegom van God. En soos ons sing, het ek net ervaar as met die liedjie wat ons baie keer sing, maar ek weet, ek gaan nou nie vra om hand op te steek nie, want as jy nou nie hand opsteek, is dit bietjie awkward vir die persoon langs jou. Maar, as jy 'n vrou was, en jy kon jou troue oorgehaat het, ek dink meeste vrouens sou dit wel gehad het. Meeste van hulle sou dit op 'n ander manier oorgedoen het, of op 'n beter manier gedoen, of net dit weer geniet het, want dit is amazing. Ek het nou nog nie gehad nie, so ek sal nou nie weet nie, maar ek dink ek sal dit oor en oor wil hê. Daai eerste dag wat jy met mekaar trou, en dis nou hele lewe wat vooruit gaan. En ons gaan dit vanaand hê met Christus. Ons gaan daai liedjie, soos ons sing, toe denk ek aan my liedjie wat sê, Jesus, lover of my soul. Hy is ons bruidegom wat ons kom haal. En ons gaan afsluit met daai liedjie en dan kan ons doen wat ons wil. Maar ons gaan net weer met hom trou vanaand. Al het jy met hom getrou. Net weer, wat is daai wat hulle noem as jy weer trou? Net soos 'n rebel, renewal. Ons gaan net, ek sal seker die terme leer as ek trou, wanneer ek trou. Dan, ons gaan dit net weer vanavond kom doen en net vir hom sê, Here, hier is ons. Ons is u bruid, Here. Ons kom gee oor. Ons kom maak staat op u voorsiening in alles. En daai stuk waar hy sê, you've taken me from the miry clay. So die klei wat net daar was. En ek dink dis waar Naomi en ons baie keer is, Naomi en Rut. Waar hulle was niks, hulle was gebreek, hulle het alles verloor. En God kom en hy vat daai en hy kom sit ons weer terug op die rots en op hom en ons gaan in beweeg vir ons. Ek gaan vir ons bid en dan gaan ons lekker saam sing. En omdat jy kan sit, jy kan staan, jy kan doen wat jy wil. Dis jou troue, saam God. En ons gaan net in sy teenwoordigheid ingaan. En as jy nie nou iets beleef nie, wag vir die voorsiening van die Here in jou lewe. Maak staat op hom, hou vas aan hom. Ek het al geleer, elke keer wat ek vas aan Christus, is daar altyd voorsiening. En wanneer ek iets self probeer opskraap, is dit baie tydelik en het hou nie. So, ek gaan vir ons saam bid. Dankie Here dat ons vandag kan kom, Here, en net ons wels kom renew met U, Here, en dat ons net weer terug op daai pad sal kom, Here, voor U, van absolute oorgee, Here, dat ons net heeltemal kom oorgee in U hande, Here, want U wil ons dra, Here, maar ons is partykeer net so in die pad van U wil, Here, en mag ons net uit die pad beweeg soos 'n bruid, Here, wat net staan en ons hou aan U vas, want U sal die regte besluite maak vir ons, Here, en U sal vir ons voorsien, Here, en U sal na ons kyk, want U is die perfekte man, Here, en U is die perfekte voorsiener, ja. Bo alles, Here, en mag ons net, as ons vanavond hier uitstap, Here, net daai lewe sal U begin leef, Here, wat ons getrou is aan U, en dat ons U voorsiening in ons lewe sal sien, en Here, mag ons net meer en meer uitsien vir die dag wat ons eendag U gaan sien in persoon in die hemel, Here, en net vashou en U voorsiening sien tot die einde, Here. Mag ons endoor tot die einde en nooit opgee nie, Here. Maak nie saak wat nie. Kom bid dit als in die naam van Jesus. Amen.
Thank you.